Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Jy luister na 'n voorlesing uit 40 dae van oorwinning. Dis 'n lydingstydsreeks. Ons trek by dag 28 en vandag dink ons saam oor oorwinning oor bagasie saamdra. Filippense 3 vers 13 sê: Vergeet die dinge wat agter is en strek julle uit na wat voor is. Om vry te leef vra dat ons ophou om gister se klippe saam te sleep. Skuldgevoelens oor foute is soos 'n rugsak vol bakstene. Dit maak jou moeg lank voor die dag begin. Selfverwyt is 'n valstrik wat jou gevange hou in 'n tydlyn wat nie meer bestaan nie. Jesus se oorwinning was finaal. Sy genade is nie net 'n konsep nie, maar 'n geskenk wat elke môre nuut word. Oorwinning beteken om te erken dat gister verby is. Vandag is 'n skoon bladsy. Jy kan nie vorentoe hardloop as jy heeltyd oor jou skouer kyk nie. Laat sak die las van jou foute voor die troon van genade en stap die nuwe dag binne as 'n vrygespreekte mens. Ek wil graag vir jou bid. Here, dankie dat U genade elke môre vars is. Ek lê vandag die rugsak van gister se foute neer. Help my nie om oor my skouer te kyk na wat was nie. Laat my uitstrek na die hoop wat voor lê. Was my skoon en gee my die krag om vorentoe te stap. Want in U is ek nuut, vry en waarlik oorwinnaar. Amen.